Lanika, ons ken jou van hot rods, maar dis nie hot rods nie. Daar's teer, daar's nie stampery en daai tipe goed gaan. Hoe het jou qualifying gegaan? Ek sal nie sê daar's nie stampery nie. Wag maar laat die racing begin. Ek dink dan begin dit maar weer so hot rods raak. Ek is happy met quali. Ons is 'n hele sekonde vinniger as gister se practice. So ek's baie happy. Ons het Superpole met 0.02 uitgemis. Ek meen derde plek met 0.1. So ek is bitter baie happy. Ons sukkel net met 'n gearbox issue en 'n misfire, maar ons gaan dit nou uitsort en dan ja. En van hot rods tot Polo Cup. Wat is die grootste verskil vir jou? So ek sal sê hot rods is baie meer aggressive in terme van corner entry speed en goed. Ons is maar gewoond om 'n corner baie baie hard te enter en om hard uit te enter. Waar die Polo Cups is 'n baie meer is 'n gentle game. As jy hard enter, soos jy hot rods race, is stadig. So is 'n baie meer, hoe kan 'n mens sê, gentle way om die kar te ry. En dan obviously van 'n hot rod na 'n Polo is 'n hot rod's rear wheel drive, 'n Polo is front wheel drive. So die way hoe jy die kar ry is heeltemal anders. Die brake is anders, die throttle is anders. So jy het wheel spin wat jy nie gewoonlik het op die hot rod nie. Dis is totaal en al heeltemal anders, maar it's fun. En in terme van die gevoel wat jy het as 'n drywer, wat die een is beter vir jou? Kyk, ek is groot gemaak met rear wheel drive. So rear wheel drive is my kos. Ek is mal oor rear wheel drive. Hier is net 'n lekker uitdaging. So ek hou van uitdagings ook. So hier is iets om aan gewoon te raak. Dis asof jy jou hele mindset en alles moet change weer. Bietjie weer begin leer racing ry amper. So ja, ek dink die gevoel is heeltemal anders, want die weight's vorentoe in plaas van waar rear wheel drive is agter. So is anders. Maar die ander ding in hot rods is die racing baie, die karre is baie naby aan mekaar, ook in Polo Cup. Maar dis nie daar's ook links en regs draaie in die Polo Cup. So die gevoel van in die traffic. Hoe is dit vir jou in die Polo Cup? Ja, so obviously die hot rods is my baie tighter. As jy daar fout maak, gaan jy verby. Die oval is baie tight, maar ook as jy pole is, kan jy pole bly. Die Polo Cups is een rad wat jy opmis, een RPM te veel, een te min, jy verloor 'n posisie. Ja, ek meen die Polo Cups is ook close. Ons het Superpole gemis met 0.02. Jy skuif van derde af agste toe met 0.2. So dis onmenslik baie close. Ja, ek dink is net baie meer konsentrasie involved in die langbaan en hoe jy corner entry, exit, mid corner. So is baie meer tegnies, sal ek sê. Maar ja, is fun, is lekker. Ja, ek sien nie daai oë glim so 'n bietjie, maar hoe lekker is dit. Ja, Lanika, dankie dat jy met ons gepraat het. Alles van die beste. Dankie. En vir my, vir jou is groot langbaan bietjie nuut. Vir my is hot rods bietjie nuut ook. Ek hoop om jou weer by die hot rod track te sien. Dankie, ek waardeer. Cheers. Dankie.